Ek is hier vandag by die Stap-teen-geweld. In vrede vir vrede, vir 'n land waarvoor ek so lief is. Of is 'n verskil gemaak? Ek weet nie, maar as ek op die rustbank bly sit, maak ek verseker nie verskil nie. Ek stap teen geweld vandag. Well, ons is hier as AfriForum, ook as gewone mense wat in Suid-Afrika woon, saam met die kunstenaars hier om te sê, ons is nie meer tevrede met die situasie in hierdie land nie. Ons eis van ons openbare verteenwoordigers om op te tree en iets te doen aan die situasie in ons land. Ek dink ons doen dit net om vir government te vra en die polis te vra. Is daar enige manier hoe ons as gemeenskap en ons as mense en ons as youth kan help om dit 'n bietjie beter te doen, jy weet, want voordat jy vingers point moet jy eers 'n bietjie self kyk wat jy kan doen om die situasie beter te maak. And that's why we're here today. Ek dink die boodskap wat ek verseker wil uitdra om saam met teen geweld te stap is om te sê ek wens die mens, lede van die parlement, die politieke partye wat geweld aanblaas, soos onlangs by die Weskaapse boere wat plase afgebrand is, hou op daarmee, want ons skep nie welvaart so nie. Afbreek skep nooit welvaart. En vir my gaan dit daaroor dat ons kinders 'n beter land moet hê. En ek voel dat daar hoop is vir ons. As ons soveel mense by mekaar kan kom en ons kan saam opstaan, dan weet ek daar kan nog baie, baie groot dinge in hierdie land gebeur. Ek hoop ons maak 'n groot verskil. Ek voel baie sterk teen geweld. Ek dink soos meeste Suid-Afrikaners. Dit begin by die huis en by die skool waar dit nie stopgesit word nie, waar dit nie aangespreek word nie en dan later in die lewe dan gebeur al hierdie dinge waarvan ons later in koerante lees. Oor ek het kinders en ek wil graag 'n veilige land groot maak en ek bid dat ons land sal wakker word met geweld en al kos dit 'n paar mense om te kom stap in 'n stad om aandag te kry, dan doen ons dit so. Elke keer wanneer iemand vermoor word, word 'n stukkie van Suid-Afrika vermoor. Elke keer wanneer iemand in hierdie land verkragt word, word 'n stukkie van Suid-Afrika verkragt. En elke keer wanneer iemand aangerand word, word 'n stukkie van Suid-Afrika aangerand. Ons stap nou na die parlement toe vandag om ook vir ons wetgewende gesag, waar al die lede van die parlement teenwoordig is ook vandag, vir hulle te sê ons eis optrede en ons eis dit maak.